bin die Kamera aangeschakeld voor die opname, of die opneming dan van die preekgeleentheid bij de Dursmundie gemeente. Verwelkom ik elke persoon wat deel van ons zal wees of zal worden, zoals die video beschikbaar is en dit later gekeken wordt. My gebed is seën, die Heer is 'n seën in dit wat ons nou gaan doen. Ons skriflesing is uit Johannes 14 en ons hou in gedagte, ons het in gedagte dat die Christelike Kerk oor die wêreld heen Donderdag Hemelvaart gevier het, dat Jesus in die hemel is aan die regterhand van God. Daar sal heers hy as koning van die kerk en is hy ook om namens ons in te tree by die Vader. Wat 'n voorreg dat ons as gelowiges dit kan weet en met mekaar kan wees. So Johannes 14, en dan, ek weet nie of ek dit nou gesê het, nou dat ek die kamera aangeskakeld het, maar die tema is die woord die glo, maar die begin van die oop sin, wat ons moet voltooi, soos ons dan deur die woord verkondiging gaan glo. Dit is waar oor dit gaan. Voor ek saamlees het Johannes 14, Johannes 14 in my Bybel is bladsy 144 in die Nuwe Testament. Denk ek moet ons gou dink oor die konteks van hierdie hoofstuk in die boek van Johannes. En ek wil net die konteks vir julle 'n bietjie gee rondom hoofstuk 14, deurdat ons kyk na die opskrifte wat ons kry by omringende paragrawe hierso by Johannes 14. Sommige met my Bybel oop is nog by bladsy 144 sien ek by Johannes 13 kry ons daar die opskrifie by vers 18, Jesus wys sy verraaier aan. En 'n bietjie verder by vers 31 van hoofstuk 13 gaan dit oor Jesus se heengaan is naby. Hulle kry nou al 'n idee van waar in die Bybel ons is, né? Die volgende een is vers 36 in hoofstuk 13 nog, dan staan daar Petrus sal Jesus verloën. En dan hoofstuk 14, Jesus gaan na sy Vader toe, is die opskrif van die eerste 14 vers. En dan van vers 15 af is die opskrif, die Heilige Gees sal by julle bly. So as 'n mens dit so hoor, dan moet 'n mens 'n bietjie die konteks kry van Johannes 14. Wat die tydperk in Jesus se bediening is, saam met sy lewe, saam met sy disippels, en wat vir hulle op daardie oomblik dan voorgelê het in die gebeure wat dan so volg. So uit Johannes 14 lees ons van vers 1 af en 'n paar ander verse ook. Maar Johannes 14 vers 1. Julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê vir hom, Here, ons weet nie waarheen jy gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarheen ken? Jesus het vir hom gesê, ek is die weg en die waarheid in die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien julle hom. Toe sê Filippus vir hom, Here, wys vir ons die Vader en dit is vir ons genoeg. Jesus sê vir hom, ek is al so lank by julle en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan sê, wys vir ons die Vader? Glo jy nie dat ek in die Vader is, en die Vader in my nie? Die woorde wat ek met julle praat, praat ek nie uit my eie nie. Dit kom van die Vader wat in my bly en sy werke doen. Glo in my, omdat ek in die Vader is, en die Vader in my. Of anders, glo op grond van die werke self. Dit verseker ek julle, wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen. En hy sal nog groter dinge doen as dit, omdat ek na die Vader toe gaan. Wat julle ook al in my naam vra,
sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. En as julle iets in my naam vra, sal ek dit doen. Ons lees ook vers 25 tot 27. Vers 25, steeds Jesus wat praat, dit sê ek vir julle terwyl ek nog by julle bly. En wanneer die Vader my naam die voorspraak die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet nie ontstel wees nie. Julle moet nie bang wees nie. Dis die gedeelte wat ons vanmôre die woord van die Here lees en waarmee ons dan sal besig wees. As dit gaan oor Johannes 14, dan sê ons die tema is glo. 'N Oop sin wat voltooi kan word. As ons werk met Johannes 14 en dink oor dit wat ons gelees het in Johannes 14, dan wil ek ons die vraag vra, dan dink ek moet ons onsself die vraag afvra, waarmee het ons te doen in vandag se skriflesing? Waarmee het ons te doen? As ek nou onthou die konteks wat ek geskets het met die opskrifte van gedeeltes van paragrawe wat nou rondom vers 1 tot 14 van Johannes 14 is, en dan kry ons uit die konteks uit die feit dat Jesus al voor die Paasfees, dink aan sy tyd op aarde, die bediening, voor die Paasfees het hy geweet dat die tyd vir hom gekom het om van hierdie wêreld na die Vader toe te gaan. Voor Paasfees het Jesus dit geweet. En hy het dit vir die disippels begin leer, al lank. Johannes 13 het ons nou nie gelees nie, maar dis die gedeelte in die opskrif wat sê Petrus sal Jesus verloën. In daai gedeelte vra Petrus waarheen Jesus gaan. En Jesus antwoord vir hom, waarheen ek gaan, kan jy my nie nou volg nie, maar later sal jy my volg. En Petrus vra vir hom, Here, hoekom kan ek nie nou volg nie? En die Here antwoord hom, as ons, of kom ek sê, toe ek met die voorbereiding besig was, en by hoofstuk 13 vers 36 gelees het, Petrus sal Jesus verloën, toe ek sommer op plaas besluit, ek weet wat staan in die volgende verse, want ons weet ons nou van die verloëning. Maar was het vir my verrassend om in daai gesprek te hoor, dat Jesus besig is om die disippels te sê, dat hy moet gereed maak om na sy Vader toe te gaan, en dat Petrus vir hom sê, Here, ek gaan saam. Ons ken mos van Petrus, ons weet ons hoe hy werk. En dat die Here vir Petrus sê, Petrus, jy kan my nie nou volg, maar later sal jy my volg. En Petrus wat persistent is, Here, hoekom kan ek nie nou volg nie? En hy word nie daarop geantwoord nie. In die konteks van Johannes 14, sy eerste 14 verse, kry ons dat Jesus aan die einde van sy bediening is, en dat hy sy disippels voorberei daarop, dat hy uit die wêreld moet gaan, oorgaan na die Vader toe. As jy mense dan kyk die konteks van die verse wat ons gelees het, hier in hoofstuk 14, wat kry ons daar? Dis so 'n ryk hoofstuk, dat daar soveel is om te sê oor hoofstuk 14, ons het nie eens al die verse gelees nie, maar as jy nou regtig wil, dan is daar baie preekstof in die verse wat ons gelees het. Wat kry ons? Ek, die ene wat my opval is Thomas, in hoofstuk 14 wat ons gelees het, wat vir Jesus sê, hulle weet nie hoe om te gaan, waar toe hy gaan. In vers 5 het hy dit so gestel, ons weet nie waar hy in die weg gaan. Hoe kan ons weet hoe om daar te kom? Daar in vers 5. Ons lees van Filippus in die gedeelte, dat met 'n onskuldige versoek kom, Here, wys vir ons die Vader. Hier in vers, in hoofstuk 14 van Johannes, het ons te maak met Jesus, sy disippels,
wat moeite het met die verwerking van hierdie nuus dat Jesus van hierdie wêreld na die Vader toe moet oorgaan. En nou vang ek myself dat ek sê hierdie wêreld moet oorgaan en dit behoort nou niks te beteken nie, want dit beteken niks. Die disippels het regtig moeite gehad. As ons nou in hoofstuk 14 gaan, dan gaan dit nie net oor Thomas en Filippus nie. Ons gaan nou later 'n bietjie van Judas kon ons ook lees, ons het dit nie gelees nie. Nie Judas Iskariot nie, die ander Judas, wat ook in gesprek kom met Jesus. Maar wat ons veral in hoofstuk 14 kry, is dan dat Jesus met die disippels praat om hulle reg te maak vir wat kom, om hulle gerus te stel, om hulle op te beur in hierdie kommer wat hulle het, om vir hulle hoop te gee. Hy wil die kommer vir hulle wegdryf. En die eerste wat ek kry wat Jesus sê, kry ek in vers 1 van hoofstuk 14. Jesus sê vir hulle, julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God. Glo ook in my. Glo. Die woordjie glo kom 7 keer in hoofstuk 14 voor. En elke keer wat het gebruik word, is dit Jesus wat die woordjie gebruik om te sê glo. Glo. Glo in God. Dit is die ding om te doen, om ontsteltenis in jou lewe aan te spreek, om jou te help wanneer jy ontsteld is. Glo. Glo in God. Jesus praat verder en dan sê hy vir hulle 'n klomp dinge. Hy sê vir hulle, ek gaan weg om vir julle woonplek reg te maak by die Vaderhuis, sodat julle ook daar kan woon. Dit klink in vers 2. In vers 3 kry ons hy sê, ek gaan ook terugkom nadat ek plek voorberei het vir julle, sodat julle dat ek julle na my toe kan neem. Geruststellende wete dat Jesus nie verdwyn nie. Hy sê in vers 4, moenie ontsteld wees nie. Moenie ontsteld wees nie. Julle weet hoe om te kom waarheen ek gaan. Dis ook, dis bekend. Dis nie aan julle onbekend nie. Sê in vers 4, vers 6 sê hy is die weg. Hy is die waarheid. En hy is die lewe. Hy is die een. Deur wie enige iemand by die Vader kom. Hy is die enigste een. Deur wie 'n mens by die Vader kan uit. Vers 7 sê hy, herhaal wat hy al van tevore gesê het, hy sê, hy en die Vader is een. In hoofstuk 10 van Johannes lees ons al, dat hy met die disippels daarop praat, dat hy en die Vader een is. Nie net die disippels nie, hy het met al die Jode wat wou luister, wat aan die tempel daar was, dit genoem en gesê, hy en die Vader is een. Vers 7 sê hy, as julle my ken, ken julle ook die Vader. Verskeie skriftuurlike waarhede wat ons in hierdie hoofstuk kry, waarmee Jesus die disippels wil troos vir hulle gee. Die disippels moes hoor, hy en die Vader is een. Hulle ken hom. 3 jaar is hulle nou al by hom. Nadat hulle geroep het, meeste van hulle as vissermanne, hulle ken hom. Dis toch 'n vaste sekere by hulle, wie hy is. En hy het hom vir hulle gesê, hy en die Vader is een. Hulle moet het hoor. En daarom, omdat hulle hierdie vaste sekerheid behoort te hê, moet hulle nie ontsteld wees dat hy weggaan nie. Al wat hulle moet doen is, glo in God. Glo ook in my. Dit was nie vir Filippus genoeg nie. Dit was nie vir hom genoeg om te hoor dat Jesus en die Vader een is nie. Dit het hom nie die troos gebring wat hy op daardie oomblik nodig gehad het. En hy vra vir die Here, Here, wys vir ons die Vader. Vir die tyd wat vir hulle as disippels voorgelê het,
vir die tyd wat hulle sou aangaan sonder Jesus, dat hy weg is, sê Filippus, dat hy meer nodig as om net te glo dat God en Jesus een is. Hy het 'n bonatuurlike ingryp nodig, 'n bonatuurlike ervaring nodig. Hy het nodig om die Vader te sien. En moet nie mis, dat Jesus al vir hulle gesê het, hy gaan weg om te gaan plek maak in die Vader is. En hy gaan terugkom om hulle te kom kry, om saam met hom te wees in die Vader is, waar hulle God sal sien. Die belofte is daar. Peter sê, nou, Here, wys my die Vader. En Jesus se reaksie wat ons in vers 9 kry, is dan insiggewend. Asof Jesus sê vir hom, Filippus, wie my sien, sien die Vader. Iemand wat Jesus ken, gaan nie meer ontdek, wanneer die Vader gesien word. Want Jesus en die Vader is een. Iemand wat Jesus ken, gaan nie meer ontdek, deur die Vader nou gesien te kry. In dit wat Filippus vir die Here sê, is dit asof hy met die versoek vir die Here kom sê, Here, jy dink nou aan ons situasie. Hoe kan ons aanhou glo, soos ons nou glo terwyl jy hier by ons is, nadat jy weggegaan het? Hoe kan ons glo? En Jesus se reaksie vir hom is, Heer, dat ek my gees stuur. Hy sê, my gees sal julle in alles leer. En hy sal julle herinner aan alles wat ek julle geleer het, asof ek hier is. Die asof ek hier is in my woorde. Maar Jesus se boodskap aan Filippus was, die Heilige Gees gaan gestuur word om by julle te wees, en hy sal julle alles leer, en hy sal julle herinner aan alles wat ek julle geleer het. En die Heilige Gees se herinnering aan wat Jesus alles geleer het, is so goed, asof Jesus self hier by ons is. Ons het niks meer nodig. Vers 27, het hy daar so in rooi die kleur gesit van die laaste deel van vers 27. Jesus sê, julle moet nie ontsteld wees nie. Julle moet nie bang wees nie. Want ek stuur vir julle die Heilige Gees. Glo in God. Glo ook in my. Glo ook in die Heilige Gees. Ons kompliseer geloof baie maklik met ons eie gedagtes. Ons kompliseer geloof deur middel van ons eie benadering ten opsigte van geloof, ons eie aannames oor geloof. Soos Filippus gemaak het. Toe hy vir homself uitgemaak het dat dit nodig is om meer te kry terwyl hy ontsteld is, as dat hy net moet hoor, glo in God die Vader en glo in die Seun. Hy het meer nodig. Hy verseker daarvan. Maar iemand wat Jesus ken, van wie Filippus een is, was, gaan niks meer ontdek, selfs al sou God bonatuurlik gesien word. Want Jesus sê, hy en die Vader is een. Ons moet oop oor wees, dat ons nie geloof vir onsself kompliseer. Ons moet gewoon glo wat ons kry. Ons moet glo wie ons het, en die wie is met die hoofletter gespel. Ons moet glo wie ons het.
Filippus het nodig gehad om te hoor, hy moet glo wie hy het, God die Vader en God die Seun. Ek en jy moet by die punt om ons verhouding met God kom, waar ons nie vraag en vraag, maar waar ons ontvaar, dit wat God ons gee, soos hy dit vir ons gee. Glo in God, glo ook in my, het Jesus vir sy disciples gesê, by daardie geleentheid. Die disciples moes hoor van die tyd wat vir hulle voorlê, met Jesus wat weggaan van die aarde af, om na die Vader toe oor te gaan. Maar dit was nou die disciples. Ek en jy, met wat vir jou voorlê vandag, is het nodig dat jy moet doen, dat jy nie moet toelaat dat jou kop in werking spring as jy dink oor die dinge wat voorlê. As jy dink oor die dinge wat voorlê, moet jy nie toelaat dat jou gedagtes oorneem in jou binneste. Toe die disciples bekommerd was oor die dag van môre, moes hulle hoor dat die Vader en die Seun een is. Dit was hulle realiteit. Hulle het geweet. Dis wat hulle verkondig. In die teenwoordigheid van Jesus het hulle dit geleef. Ek wil sê vir 3 jaar, maar dalk het dit eers maar so by die 2de jaar begin, maar moet nie daarop gaan nie. Maar hulle het dit saam met hom geleef. En hulle moes hoor, daar is voorsiening gemaak vir die dag van môre. Die Gees kom. En hy, en Jesus, en die Vader, hulle 3, is 1. En dit moes hulle troos. Volgende Sondag vier ons in die Christelike Kerk die uitstorting van die Heilige Gees. 10 dae na Jesus se hemelvaart. Dit is ons realiteit. God die enig. Jesus het met die Vader opgegaan. En hy sit aan die regterhand van God. En hy is daar vir my en vir jou. Ons moet glo. Glo in God. Glo in Jesus. Glo in die Heilige Gees. En moet nie ontstel wees. Kom ons by ons hoofd en op dit ons sal. Hemelse Vader, dankie vir die woord. Dankie dat ons kon lees en dat ons kon hoor al wat ons nodig het om te hoor, geloof. Wat u voorsien in alles, Vader, Seun en Heilige Gees. Dat ons net op u kan vertrou, moet vertrou. Dat ons nie ontstel moet wees nie. Mag Here help vir ons asseblief. Dat ons nie ontstel geword het. Of nie, Here, help vir ons wanneer ons ontstel geword het. Dat ons nie toelaat dat processe wat so deel van ons natuur is in die gangskop en aan haar loop nie. Maar Here, dat ons dan in daai oomblik by die punt kan kom te sê tot hier toe. En ek gaan nou met die Vader toe. En ek gaan hom aanroep saam met die Seun en saam met die Heilige Gees. Maar Here, ek wil vra, kom ons onvermoë te hulp om baie keer in ons stel te is. Nie dinge by mekaar te trek en na uit te draai nie. Daarom wil ek vra, Heilige Gees, wanneer ons ontstel is en die dinge nie kan beheer nie, doen iets in ons, prompt ons op een of andere manier, dat ons stop, en dat ons ontspan, en dat ons na u toe gaan, om dit by u oor te laat, in die hande te plaas, wat het ook al is, wat ons ontstel, en daar kan so baie wees.
ons bid. Help vir ons dat het vir ons meer word as net kennis, net geluide wat in ons ore ingaan en deel van ons lichaam word. Help vir ons, Here, dat het in ons harte land, dat het in ons wese land, dat ons glo. Ons bely ons glo in God. En ons glo in Jesus. En ons glo in die Heilige Gees. Amen. Hier aan die einde van die woordverkondiging by die Loomsmondie gemeente wil ek elkeen wat op die preekuitsending ingeskakel het, dan die Here se seën toe bid. Mag die Here julle ryklik seën op elke manier wat julle nodig het in die lewe. Baie dankie.